Van 'n jong ouderdom af weet hy hoe 'n vrou mooi te laat lyk en goed te laat voel. En vandag is hy een van Suid-Afrika se bekendste en glamste gurus deur presies dit te doen. En in Botma het ons na sy huis genooi en Hannes het gaan kuier. As jy in Suid-Afrika die woord glam hoor, wil mens dadelik guru agterna sê. Hannes Botma weet hoe om lelike eentjies in pragtige swane te verander. En hy weet ook duidelik hoe om sy huis soos 'n paleis te laat voel. Smaakvol en elke detail duidelik met Hannes se fyn oog uitgekies. En is hier waar ons vandag die man agter die glam 'n bietjie beter leer ken. Hoe het 'n boerseun van Vryburg een van Suid-Afrika se bekendste skoonheidskenners geword? Ek het 'n beestert gekry wat afgesit is net voor na die slagpaale toe gegaan het. En hierdie beestert het ek gevleg en geshampoo en in rollers gesit en begin speel. Jy moes tog, as jy my al hierdie goed vertel, moes jy 'n vreemde seentjie gewees het. Ja, nee, ek dink nogal ek was nie jou algemene seun nie. Ek was altyd 'n baie sensitiewe wese. Maar ek het gestoei in rugby gespeel saam met my neefies en so aan. So ek het 'n basiese platteland kinderjare gehad. En jy gee ook baie raad vir mense wat voorkoms wil verander of iets wil verbeter. Partykeer kom mense na jou toe en dink jy o, genade, hier gaan ek nie regtig raad hê nie. Gebeur dit soms. Elke mens kan jy beter laat lyk. Maar as ek vir jou sê dat ek elke mens in 'n mevrou wêreld kan verander, dan sal ek jok. Jy's so subtiel moet ek sê, maar ek glo jou. Ek was effens op my senuwees vandag want ek wou mooi lyk en ek het regtig ekstra moeite gedoen. As ek nou na jou toe kom, wat se raad sou jy vir my gee? Ek dink jy lyk baie stylvol en ek dink jy lyk baie mooi. So, well done. Dankie. Maar jy en ek hou eweveel van swart en swart is nie noodwendig altyd die beste kleur wat 'n mens moet dra vir alles mens interaksie soek met mense byvoorbeeld nie. Jy weet die mag van kleur is geweldig sterk. As jy byvoorbeeld rooi dra, nê? Dit maak mense sommer vinnig wakker en rooi is 'n wonderlike antidepressant. Ek het 'n bietjie vermering aan vir die kamera. Jy het 'n bietjie vermering aan, maar hoe voel jy daaroor? Gebeur dit in Suid-Afrika ook dat mans begin 'n ligte vermering dra? Dit is definitief nie meer 'n taboe nie, maar ek dink as jy uitgaan en jy dra meer vermering as jou vriendin of jou vrou, dan moet jy miskien begin kyk na. Dan moet sy of jy begin worry. Korrek. Hallo, hierdie is nou nie meer se tipiese TV-kamer nie, maar dis julle TV-kamer. Dit is die kamer waar ons die meeste van ons tyd by die huis spandeer. Dit en as jy 'n tema ook in hierdie kamer. Ja, ek hou nogal van die hele Chinese ding. Ek wil dit nou nie deur die hele huis gevat het nie, so ons het dit maar als bymekaar gegooi in een kamer. En dan selfs die plante lyk perfek. Is dit als reël? My orgidee is vreeslik koeperig. Hulle wil nie blom nie. So wanneer dit dan nie blom nie, dan sal ek dan nou 'n kuns dingetjie insit, maar hierdie is reg. Lekker uitgevang. Ek glo dit nou glad nie tomatieplantjies in die middel van die huis. Wat is die storie? Hoor jy, so jy kan die guru uit die platteland uithaal, maar jy kan die platteland nie uit die guru uithaal nie. Ek was eendag in Frankryk en ek sien hierdie verskriklike vleesige tomaties wat ek nog nooit gesien het nie. En toe kom ek nou eendag op Henneman af en sy het 3 vleistomatieplantjies vir my aan die gang gekry. So in die middel van die winter, hier staan ons nou en hierdie plantjies is op genade en water en als. Maar elke dingetjie in die huis, soos wat jy self sê, het 'n storie. Absoluut. Ek kan jou gerus deurvat en vir jou 'n paar goedjies wys. Nou toe. Ek dink as jy in jou huis instap, moet jou huis omring wees met jou hele lewe. Hierdie is 16de eeu se stoeltjies. Kan ek maar sit? Ons sit nie op hulle. Goed. Hierdie is die vooraansig van die opera huis in Parys. Dit is hoef my ook in die paleis van Versailles. Hier is 'n interessante ding. Nou, ons is uitgenooi na 'n ete van Prins Albert van Monaco. Daar was vir ons gesê dat jy nie met die prins mag gesels nie. So jy bly by jou tafel en daar sit hy. En ek tog toe vir myself, hier is ek nou al die pad. Hier is hy. Ek gaan nie net kyk na hom toe nie. Good for you. Gaan toe oor na hom toe sê, "Hallo, ek is Han," en hy sê toe, "Hallo, ek is Albert. Ek het 'n heerlike aand." Hy sê, "Hy het 'n heerlike aand," en ek sê, "Kobai." Ek kan nou nog heerlik gesels oor al julle mooi goed, maar eers gou 'n paar vinnige vrae weer oor klere. Een item wat mans in hulle klerekas moet hê. Mans het 3 goed nodig: 'n swart baadjie, 'n spierwit hemp en 'n paar jeans, donkerblou jeans wat verskriklik mooi sit aan hom. Hy moet mes klere partykeer uitkies wat by of seker meeste van die tye wat by jou persoonlikheid pas. Jy moet klere kies wat nie net by jou persoonlikheid pas nie, maar klere wat ook gepas is vir 'n geleentheid. Mense is nie altyd seker nie, ek self, as jy 'n uitnodiging kry en mense sê, "Oké, dit is casual," wat trek mens aan?
Casual kan kortbroeke of jeans beteken, maar wat bo aangaan, gaan bepaal of dit meer formeel of meer informeel is. En semi-formeel kan jy 'n jean dra. Absoluut. Sonder 'n baadjie? Sonder 'n baadjie, ja. En as jy dalk nie 'n paar formele goed in jou kas het nie, onthou altyd swart en wit. Dit is altyd meer formeel. Hulle se besigheidsvernoot, Julius Swart, is ook hart en siel in hulle suksesvolle besigheid. Julius, hoekom dink jy is hulle handelsnaam so suksesvol? Dit is baie vir die mense hoe maklik dit is om die produkte te gebruik. Het 'n vrou 5 basiese produkte nodig om haarself mooi te laat lyk. Onderlaag, blosser, lipgloss, mascara en moisture seal. Bietjie oor Hannan. Is hy moeilik? Baie. Hannan is 'n perfeksionis. Na sekere angles wat hy nie so gelukkig is mee nie, wat ek maar probeer uitsny. Ons almal, hy moet net van hierdie kant of van hierdie kant. Ek ken daai, dis ek het simpatie met hom wat hierdie ding aanbetref. Glam is hy verseker. 'N Guru definitief ook. So Hannan Botma was in die kol toe hy sy verhoognaam gekies het. In Suid-Afrika moet hulle maar regmaak vir nog baie makeovers, want die Glam Guru is nog lank nie klaar nie.